Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie donderdagoggend. Vanoggend lees ons 'n teks wat seker een van die mees sterkste en sekerheid het wat ons in die Nuwe Testament kry. Johannes 6 vers 37, hierdie uitspraak van die Here Jesus. Amen, amen. Ek sê vir julle, hy wat glo, het die ewige lewe. Geliefdes, hierdie teks loop letterlik oor van sekerheid. Net die vraag is, glo jy in die Here Jesus? En dan is die bevestiging daar dat jy, oor die sekerheid, hy wat glo, het die ewige lewe. Einde van storie. En is 'n dubbele sterk begin op hierdie vers. Sy eers sê amen, amen. Dis 'n absolute beklemtoning. Dis hoekom sekere vertalings vertaal dit met daarom verseker ek julle. Né? Nee? Dis 'n absolute beklemtoning gewees wanneer dit gesê was. Dis 'n sekerheid, dit staan vas. Maar mense moet nou aandag gee. En dan hierdie woorde, ek sê vir julle. Die gesag van Jesus praat hier. En hy sê, ek sê vir julle. Hy wat glo, het die ewige lewe. Vandag kan jy net rus in hierdie sekerheid. Amen. Here almagtige God, baie dankie dat daar ook sulke verse in die Bybel is, wat ons absoluut verseker van die ewige lewe. Ons eer U in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.